Ons is nou net hier buite Maksane. Ons het die eerste moerse pan hier gekry. Ek sal lyk om met die quad bikes hier te jaag gou Gert. Wat is die pan se naam? Baie spierwit. Die stof paint jou wit. Maar hier is net 'n detail, ons besig om die teerpad oor te bou. Hierdie is Mopipi pan. Mopipi pan. Ons is nou net by Mopipi. Mopipi lê net daar. Ons moet eindelijk kyk of ons 'n paadjie kry wat hier inkry. Vat ons gou 'n spin op hom. Hier is 'n paadjie, net hier. Kom aan. Ons is steeds hier tussen die panne. Ons is net hier op 'n baie exciting paadjie. Nie eindelijk gebou vir audies nie. Ons het eindelijk nou die beste deel van hom afgeneem. Ja. Hier raak jy nou bietjie beter. Dis nou die hoofpad, een kar breed, na Maun toe. Nergens het ek nog 'n bordjie gesê wat sê watch out for potholes. Kan nie glo dis die hoofpad tussen Orapa en Maun nie. Hey, pas op. Ek weet nie die bestuur nie, af nie. Is hy wel? Ja, maak so, stop. Is dit dan uit lorry ons hier te Nee, is al nie, stop. Hey, so lekker. Ek is dan in die water. Vet is hy donkie, seker pregnant of ja. Iets. Chips. Chips. Hey, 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 kom af. Hy is vermaandel. Van die soutpanne. Ek kan nou nie mooi sien nie, maar ons heg en steg nou so'n bietjie met die oor. Ja, ek kan jou mooi sien. Ek kan die kaarte kol, ek wil my hoop opstap. Nee, is oké. Joop, berei. Die sachte grond. Hier is ons sachte grond. Ja. Hier is hy, toen is hy by hoop. Nie venster hoop, man. As ek skree ons moet gaan, dan moet ons gaan. Oh, fuck, Gert. Waar kom die fucking lorry? Rij. Ja. Ik stel nie voor, mens rij die pad in die aan. Ek weet nie wat. Laat het nie iets jou surprise uit die bosse nie. Yes. As ek skielik moet rij, moet jy pas buiten. Daar kom nou een man af van voor af so. Ek sien kom. Ons sal begin myn opmaak, wie gaan van die pad afkom. Maar ek dink die eerste, jy kan ons nou slim wees om te weet waar jy in die reënbaan nie. Ons my snaaks is, hy was al hier vir 5 jaar voor hy voertuig gekoop het. Is dit? Ja, ek kom ons recht weer gekoop. Wat sy brugjes dien, hy hoort syke water in die rivier, hy is rij staar. Hy is daar. Nee, moes gereed. Oh, fuck nee, hier is niks water. Nee, terug. Dat is nou een rivier hier zo. Nee. Oh, ah. Sonder u... What's a T without a O without a Y without a T without a A? What do you get? Pere, hier is nou al die hele trok voorbij. Ons try hulle maar net so vang. Hier is nou die sterkant van die trop, ons die eerste deel gemis en is al weg. Ons het te laat geskrik toe ons achterkom. Ons sal daar deurkom. Wow, sorry. Dat is hy, dit is deur. Sorry, man. Daar was nie een kant om dat te gaan nie. Dit is er, hy. Van dat ek hierdie ding afgaan, vang ek daar die stap. Hier. Nou raak het. Nou raak jy amper so maar uit elkaar, ja. Ja.
Ek sê eerste en gou slow, die eerste bordjie wat ons skryf en sê. Ooh, ek kom met nou potels hè. Die is potels hè. Jy het meer pad nie. Ooh, kyk potel. Ek in die potel. Oei. Asai. Hey, ons is op die hoofpad tussen Orapa en Maun. Ja. Ja. Nou maak jy nie wel uit, kerk. Asai. Nou doe ek sy het, ok? Ja, so vir die eerste is. Is dit nie die borkies, man? Fuck, die patte is nie meer nie. Kijk hier. En ook weg. Daar is een beetje zijn motorbike daarvoor, wat? Rechts. Je mag op die grond gaan, kan rechts op die grond. Dus kan niet... Je kan niet... Je gaat op die grond kijken. Dat gaan... Met die afkomen. Ook hier, zoals die afmoer, breek onze aas af. Yes, neem mij wel af. Yes, lijkt je. Dat is die teerpad. Ja, oké, nou begin ek hulle glo, die pad is nie so mooi nie. Maar hulle sê aan die kant Mopipi, hier is aan die kant Kumo. Ja, ons is tussen Mopipi en Kumo. Rakops, so ja. Beter, ja. Ons is nou die rechterkant van die pad eindelijk, so die jou van vooraf komt ons op pad, ja. Ons is nou net buiten Rakops, die Central Kalahari Park is 45, ons is aanplik 130 km van Orapa af. So hier is die afdraai nog net hier voor. Ry 'n bietjie voor en toe ver dat ons die bordjie sien wat sy afstande daal. Die ander ding wat ou moet sê is dis hier en waar deur jy waarskynlik kan ry tot by Maun. Oh, fuck, dis die pad hoor. Dis dit of is dit daarvoor? Nee, dis die pad daai. Dis die pad daai. Ah, sê. Oké, so dis 'n grondpad. Hy is gebou vir 4x4 en niks anders. Maar toppie Maun 205. Dus so 300 van Europa af dan? Ja, so van 200 is af. Oké. Hier nog die vlaktes gesien, grasvlaktes hier nog hier was. So ver dat jy oog kan sien. En is 'n pan hierdie. Ons ry dwars deur. Ek klop hom as jy. Nou hier so, so in een klein dorpie. Waar paikie waar haar af kan hoor. Die plek is lang, kou. Ja, ek sal nou kyk. Hoe moet daar af kan? Hoe moet daar uitkom al langs haar draad? Is hier af, nee? Ja, ja, ek denk het daar af. Van daar af kan. Nie daar nie? Ja, hy sê dis die paikie wat daar voor hy veel huisie afloop. Hier voor die water heen. Hier jyne? Ja, ek ons rui om. Die wees is die jyne daar. Zeker? Nee, witte daar nie. Volgorde recht, kreeg. Kumaga Camp, en is hoe ver op die spiede? 199. Ja. 199 van Europa. Hier een droge rivier loop. En ek gaan kyk hoe lyk hierdie kamp. Die olie sal ook sê, het sy tanden gesny in Afrika. Waar is hy? Daar is niks telefoonnommers te neem. Ja, hy afneem. Ja. Waar is hy? Gaan die karie. Dit is net voorbij voor hier, ne? Ik kan afpassen. Want het rijdt het wel aan het zien, hij is hard. Ja, tot het waar jij spin. Ga net eerste rat, is het. Ga niet daar, deur. Ja, draai hem graag, dus ga. Jouw kop in, zit is het goed, die daar misschien hier die kant op. Ja, rijd af, ja, lig gewoon. Ja, hè? Ga, man! Els! Die duf me net niet hak, die ga nou rechts van die pijkje. Hierdie pijn. Moet ek omrijd? Rijd daar. Ja, rijd daar. Hierdie veld. Daar by die groenpolletjie gras. Ga daar voorbij. Hierdie paas is die vast sit. Man, hier dit koel as hulle kan ons kom help stoot. Rijd daar uit. Daar by die pijn. Ja, of kan daar. Rijd net hier weer. Nee, is hard man. Nee, is hard. Nee, is nie. Ek klap nie flat.
Smokke vast in die dag. Woe! Daar is hy, pa die pad. Hy nie duf afrein. Ja man, hy loop lekker hier, hy duflok hakkel lekker. Hier is die moeilijkheid, ons kan nie vast. Steek hom net, nie die rest verloor nie. Oké, daar is een gat. Reverse. Wat te ver. Moet niet stuurwiel dwars draaien. Ga niet reverse. Is niet. Ga reverse. Nee, kom. Die schak, man. Nee, man. Ga reverse. Je rijdt reverse uit. Het is een beetle als je in reverse gaat. Ja. Die Kumaga hek. Je mag het met de 4x4 hier rijden. Van hieraf is het 4x4 recht hier die park. Ons het gedraai. Ons het dit net tot hier gemaak. Check hoe voorbij voor ons is. Jou ou Oddie, hy sweet maar. Hey, hallo, leeuw. Waar? Nie fok een leeuw gedinge aan die boom lees. Fok, wat is dat? Weet nie. Wat fok klein aan my leeuw? Ek weet nie waar dit is nie, maar as ek nie een leeuw wees nie. Weet jy? Daar die aasvels al onder die boom. Zo is het beweeg hulle nou. Ek het gedink het gaan gebeur. Ek ook. Maar check, is te warm. Is die nie al soekie koelte. Yes, ek die. Sê my, dan stap hier nader. Nee, hierdie manne wil vlieg. Oh nee, het so. Hulle wil vlieg. Ja, net so, net so. Hier is, maar check hulle. Ek kijk of ek een close-upie kan vat. Jy het nader van. Hulle gaan nou allemaal vlieg, so kom net so wel die laatste paar wegjaag. Ach nee, wacht los, hy sit net hier. Net een afneem, hier is maar so'n beetje vuil ding daar, hoor. Daar stap aan nader. Ja, daar gaat hij ook. Hij vat de running staan. Ja, gaan allemaal uiteindelijk staan. Ja, nee. Nu raak hulle chicken. Neem hulle af. Vlieg hulle daar. Jelle lot van hulle nou. Dan soek hulle die luchtstrome. Check jy. Ga achter. Jee. Nee. Dus is ek sê, o Gert. Hulle gaan terugkom. Hulle gaan terugkom, dat jy by in die graf sê. Nee, is oké. Okay. Ja, ek gaan nog een. Hulle Bogorof. Ons was net betuig om dit te sê. Hulle cirkel nou hier recht bokant ons. Jo, vlieg uit wel per mekaar vast, hè. Ja, daar gaat hy. Hoor hy geluide wat hy maak. Vang hulle hierboe aan, Rij. Ja, yes. Maar dat is baie hoor. Ja, nie elke dag sien nie. Gerrie, so nabij was ek nog jy aan die wille ene nie hoor. Nee, ek ook nie. Ek was al nie dieren tuin so nabij, maar wild, Geef jou een mooie show, hoor. Hy flap so 3-4 keer aan het zweef, hoor.